Kokkedoor is Kyknet se splinternuwe realiteitskookkompetisie waar ons boebaas onthou kos kokke soek. Een van die 20 deelnemers wat het gaan uitkook in Prins Albert is Ida Klopper, 34 jaar oud en 'n kinkelkok van Botawil. My naam is Alida. Noemnaam Ida, soos eintlik meeste mense my ken. Ek kom van 'n klein dorpie in die Vrystaat Botawil af. Baie groot deel van Botawil se hele omgang is ook kos. As gevolg daarvan is kos totaal en al 'n deel van my. Ons het so halve gespottery in die gesin van my ma wat vreeslik lekker kan kos maak. Sy hou eintlik net glad nie daarvan nie. So ons het outomaties van kleins af almal gedeel in die verantwoordelikhede van die kos en ons sê eintlik dis ons kan almal kook van die survival skills. En met survival skills bedoel ek, ek dink nie ons het kos gekry het as ons self op die hand bygesit het nie. Mense dink ek is kwaai. Ek dink nie ek is kwaai nie. Maar ek kan nie sê ek het nie meer nie. Dit het ek wel. Met die oog af, jy sal nie dink jy sal baie goed oor die weg met haar kom nie. Jy weet sy is 'n baie baie streng chef. Sy is baie professioneel in die dinge wat sy doen. Maar ek is eintlik baie rustig en ek kom eintlik baie goed met baie mense oor die weg. Maklik met mense oor die weg. En dan kom hulle net so ou vleertjies elke nou en dan. Sy lyk baie stil, maar ek dink sy het beslis baie diep dryfkrag en natuurlik deursettingsvermoë. Sy het iets baie spesiaals wat sy bied, met haar kos veral. En dit kom met elke ding wat sy voorberei regtig sterk na vore. So dis altyd baie lekker en interessante kreatiewe goed wat sy voor in dag bring en interessante kombinasies wat sy saam sit. Sy gaan wonderlik doen. My grootste ding waarvoor ek op my pasoppens moet wees gedurende die kompetisie is maar tydsbeplanning en elke minuut tel met kos. Ek dra nie oorlosies nie, maar ek het besluit ek sal maar 'n bietjie batterye in my oorlosies sit. Tannies gaan nooit by my kan hou nie. My strategie sou ek sê back to basics. Ons chef gaan weg. Dit sal nie dalk van die begin af wys of ek 'n baie sterk stempel kan afdruk nie, maar gee maar kans. Daar is tog 'n bietjie oomf in my.